Hi guys, hoe gaan dit julle? Ek is terug. Ek het hier met my of my extra klasse se hond. Kijk al. Mooi hondje. Goeie hond ook, maar hoe gaan het daar en goeders? You're always better. Ek leer vandag geskiedenis. Vandag leer ek geskiedenis. My oom of my ouma verjaar vandag, so gaan vanaand koekie eet en goeders. En sharp, julle moet een lekker dag hê en goeders. Dankie, bye. En julle is weer terug. Julle kan met die vrou mensiekie wat voor ons bly, né? Sy is bitter baie irriterend en goeders. En ek irriteer haar naam is Lieke Evelie, so ek irriteer haar maar baie terug. En hulle moet lekker dag hê. En die wat verjaar lekker. Daar is 'n vriend wat ook saam met my Call of Duty gespeel het, sy naam is CJ. Hy het my ma se pie gevloek. En